lijst van die bijbelingse gesprek. Kom, hé! Jij moet je werk, hey. Ik sal op jou brug dat jy... Oliver! Wacht een stukje toe. Oliver! Wijna, krijg jij klip woord voor mij, nee? Krijg jij klip woord voor mij? Dat is niet stoer. Moet ik maar kracht in het te brengen. Die kracht al met ek maar een draai gauw gaan loop en... Ai. Al wil jy... Waar is die foto? Ek weet nie, sy kies nie met besluit of jy daar wel sit en of jy die heel sit waar wil jy is. Ek weet waar, ek kijk my spil, wat is die foto binnen? Ek weet nie. Waarom, waarom, waarom? Ek sal hem echt nog op jou, kak om zeg. Oh, vrouw. Ja, wat sê jy? Lekker aan die foto die. Hoorom, hoorom, wat sê jy? Dit brand. Sê dit brand. Jan Berry, aangename ken is brand. Dit is my sien, die... Aangename ken is... Waar gaan die ding om die plan nie? Nee, van my nergens plan nie. Nee, ek dink nie met hom sitte maar sit. Ek hoor klaar. Ek weet nie, daak op die haai dan. Hoor jy, ek gaan gaan hoor. Dat ek net hierdie saant hier sal... Jou moet sê, wat soek om alles van die huis? Ek ken nie, ek het my sien... Ek kan net weet, het hy een input, geoutput, en hy het nie... Hy het hierdie, dis dit. Wat het die Bluetooth? Ek pol my sound. Soos een oks. Ek soek hier, kyk hierdie dingetje. Sit ek nou net met die kabelkie aan gewone. Ek weet anders wat ek moet doen. Wow, is een receiverkie. Ja, hy moet nou net gaan aanplak by, jy het nie een... Jong, dit is al wat hy heeft, is nie daar. Ek soek een line out. Ja, ek denk dit is ook line out. Nee, daar is een line in, sien ek. O ja. Wow. Hy het nie line out. Het lyk nie so, ach nie, wat ek dan doen is, want vir die klank soek ek nie die, dan gaan ek om op die doom nie, dat hy my daar op my vastplak. Ja, dit is dan, gewoonlik as ek hier die lyk vir, dan, want ek weet ek is alles koordlis, maar, dit is nou maar nie. Ja, ons het een mic gebring, ek het nie gedink, om gaan eniekie hee, daar soos doen. Nee, ek is nie. Dit is maar vir die mense wat seker maar iets na die tyd wil sê, as dit kan werk. Ja, ek het die doom nie gaan mic praat. Mic praat nie, ja. Ja, soos moest die, soos moest baie. Ek weet nie. Ja, dit is hier een bit nodig. Oké. Sê, dan is ek reg. Hy syne is nie goed. En ek sal dit net in die kouwe. Sê weet, die basis hier tot in die huis.
net so en sê, waar is die skoene aan nie? Of waar is die oorkeer? Ek kan ook maar so loop. Dis nie wat waar is die so. Dis ek. Dis jy. Ek het al liewe. As ek nou skoene aan trek, gaan ek baie snaaks loop, ek het dit gedoen. Ons moet net vragen. Voice from Dawn. Voice cut off. Thank you.
kracht daar, hè? Zo is het niet, ja. Ik heb spannend water aan het vanmiddag. Ja, dat is ook zo. Het is niet dat ik kracht nodig heb, maar het is maar niet als een bek kan opleggen. Hoor hem maar, hè. Die stream behoort ons nu al deur te komen. Voice prompt on. Ja, ik heb het hem nou gebring, maar nog even eerst wat hier, die kan we nou live gaan van mij. Ik weet mij niet, maar dan heb ik echt een eigen geval of wat ik denk. Moet ik het hier maar brengen, dat is goed. Ja, wat? Ready melt. Ja, die kan me brengen, maar die dan is hij stream al right. Maar, dan is hij pifiteren. Bluetooth disconnected. Bluetooth connected. Next.
in haar rouw had. Klankwerk. Oké, zo. Hij is volgecharged, hij is 96%. Ik heb, ja. Want hij gaat nu in die powerbank in. Ja. En dan ga ik jullie in de ik heb die in de ook samengebring met de inter. Huh? Ik heb het niet onder het plakje. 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 Ik heb die kabel ook op zijn batterij daar in prop. Zo, daar die ene daar in prop. Kom
maar op. Come. I can still go home.
Grootste, sorry, maar dat is een telling lang op het praat. Dat is mijn grootste. Dat is wat ik wil graag doen. Dat is die zijn. Was het een probleem? Ja, ik was helemaal niet gelukkig, hè? Hier wil ik naar staan. Thank you.
Okay, shall I do it? Niks gebring. Nou, onder jou tafel, ja. Hier in die kerm en haal het wat het lijk uit. Ek het nie weet wat hy gemaakt, maar ek weet nou. Ek het een paar plek in op te doen. Ja, maar al onder die kaste. Jy het die kaste nog gemaakt nie. Ja, jy kan ook nog wegvat voor my. Maar het allemaal lijk, ja. Morgen, morgen. Jij weet hoe gaat het? Klaart die goed niet? Ja, morgen, morgen. Dank je, dank je. Hier kijk ik. Ik ga maar weer gaan draaien, papa. Ga dan zo.
Oké, zit jij tafel nu of niet? Elise, weet je wat er uit tafel is gezet? Ja, dat is echt. Wat is dat? Ja, dat is echt. Wat is dat? Wat is dat?
Ek gaan nou vir jou, want ek moet nou net, ek moet een verskuiving maak. Want ek bezig om te stream, en voor ek om te aanskakel aan jou, moet ek hier die stream, en ek dit ander stream opgooi. Maar is die internet sterk vinnig genoeg? Hy is daar. Maar wat ek gaan doen is, wat ons gereel het, is, dat as hy nie werk nie, as hy te buffering is, sal ek omers ons klaar is. Dan gaan upload ek om gauw. En dan kunnen we nog steeds zien, hier is zo. Okay, ja. We gaan het. Goed. Ek gaan hoor of Magie se male kan hoor daai karre. Ja. Hmm, okay. Ja. Hallo, 1 2. Hallo.
Hulle sal nie kan hoor daar nie. Gaan hy die stort as jou marder sit. Ek sal hom nou kyk of kan ek hom bietjie beter maak. Hallo, 1, 2. Klink hy beter? So, bietjie van een echo, of wat is daai? Ja, maar hy is maar super agedemie. Hy En die, die muziek op my hart sit wat. As die liedjie speel, kan het ook my hart wees. Dat die, ja, so jy kan hom daar die volume stel. Hallo, 1, 2. Hallo, kan jy my hoor? Ja, goed, goeiemôre. Ons is vanmôre hier by mekaar ter nagedagtenis van Johan. En soos ons allemaal weet, Johan was 'n unieke mens. Hy het 'n unieke manier gehad. Nie vorentoe skuif nie. Daar kan jy hom voor. Waar speel muziek? Oké, kom ons probeer weer. Ja, moeilik jong. Hierdie ding is nie baie. Dat is goed, kom ons probeer weer een keer. Baie welkom. Ons is hier om vandag te dink aan Johan, wat voor my en jou weg is. En ek kan vanmorgen net sê dat Johan het een speciale plek gehad. En Johan het gedoen waarvoor hy lief was. En hy het baie geniet om met mense te werk en foto's te neem. So daar gaan 'n leemte wees. Gelukkig is daar ander mense wat daarom ook kan foto's neem. Maar Johan gaan ons onthou. En kom ons gaan vanmôre die Here dank dat ons geleentheid gehad het om hom te ken. Net 'n stukkie van sy lewe kon ons met hom deel. En wat die Weemeyers aan betref, nou is hulle net twee wat oor is. Nou net Marius en Pieter wat oor is. En kom ons bid saam met hulle. Die afgelope 6 maande het hulle 3 van hulle familie aan die dood afgestaan. En dis nie so makkelijk nie. So kom ons dink regtig aan hulle vanmôre. En nie net vandag nie, maar ook in die weke wat voorlê. Ons hulle altyd in ons gedagte sal hê.
en vir hulle sal bid. Ek gaan vra dat ons sommer gaan begin met ons oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Here. Neem. Hemelvader, vanmôre is ons hier by mekaar met 'n oorwinningslied in ons harte. Vader, daar's hartseer, maar daar's ook oorwinning. Want die dood is nie die laaste tree nie. Dit is net die begin van nog 'n nuwe lewe wat die Here vir iemand gee. En daarvoor dank ons, ons kan uitsien na die dag wat ons Jesus gaan sien. Ons bid dat hierdie geleentheid sal seën, Vader, seën u woord, bid ek in Jesus naam. Amen. Ek gaan vanmôre vir Johannes 3 lees. Johannes 3 vers 3 sê, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Dis die woorde wat Jesus vir Nikodemus gesê het. En Nikodemus was een van die hoë persone in Jerusalem. Hy was een van die Sanhedrin. Hy was 'n ryk man gewees. Hulle sê hy was een van die drie rykste mense wat daar in Jerusalem was. En hy kom na die Here toe en hy praat met Jesus en hy sê vir die Here hierdie woorde, hy sê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Dit is interessant wat Nikodemus sê. Nikodemus sê vir hom, Here, ons weet. Wat weet hulle? Hulle weet wat die Ou Testament sê. Hulle weet van die beginsels van die Ou Testament. Hulle weet van die wet wat hulle onderhou het. Hulle weet van hulle is die volk van die Here.
En as 'n kind gebore word, dan word hy volgens die wette van die Jode groot gemaak. En hy lewe in daardie wette. En die ander volke was heidene genoem. So hulle was nie deel van Godse volk nie. En nou sê die Here vir Nikodemus iets. Die Here antwoord hom nie op dit wat hy sê nie. Maar die Here sê vir hom, hy sê, Here, ons weet, ons is die volk van die Here. Ons weet baie dinge. En dan antwoord Jesus hom eintlik, hy sê vir hom, julle dink julle weet, maar daar is een ding wat julle nie weet nie. Julle moet weer gebore word, as gaan julle nie die koninkryk van die Here ingaan nie. En dis so groot waarheid wat Jesus hier van Nikodemus sê. Jy kan al die wette van die Ou Testament ken, jy kan al die rituele van die Ou Testament, kan jy hou, jy kan alles in jou lewe, kan jy mooi doen, jy kan 'n goeie lewe lewe, jy kan vir mense goed wees, maar as jy nie wedergebore is nie, gaan jy nie die koninkryk van God sien nie. Dit is net wedergeboorte, as jy in die koninkryk van die Here sal het ingaan. Dit is die enigste antwoord. En Jesus het eindelijk vir Nikodemus seker geskok, want in die Ou Testament was daar nie iets soos wedergeboorte nie. Daar was nie iets gewees soos jy moet tot bekering kom nie. Al wat hulle geken het, is ek is gebore as 'n Jood, so ek is okay. Mens kry vandag nog mense wat dit glo. Hulle glo, ek het in 'n Christelike huis groot geword, my ma en my pa het my mooi groot gemaak, en ek is okay. Dis 'n wonderlike gedagte, as jou ouers jou mooi groot gemaak het. Jy moet goeie beginsels groot geword het, maar dit laat jou nie in die hemel kom nie. Dit maak nie dat jy die koninkryk van die Here mag sien nie. Want Jesus sê van jy moet dit sien. En baie mense kyk en hulle sien niks. Maar as jy weergebore word, sal jy die koninkryk van die Here sien. Maar Nikodemus sê vir hom, maar Here, dis onmoontlik. Hoe in die lewe kan jy teruggaan in die skoot van jou moeder en weer 'n keer gebore word? En die Here sê vir Nikodemus, jy verstaan nie, jy moet gebore word uit water en gees, anders kan jy die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit vlees gebore is, is vlees, wat uit die gees gebore is, is gees. Dit is so belangrik vanmôre, dat jy uit water en uit gees gebore sal wees. Nou water verwys na die woord van die Here. Die woord van die Here word beskryf as 'n waterbad. In Efesiërs 5 praat hy van die waterbad van die woord. Johannes 15 vers 3 sê, julle is rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. So wat moet gebeur? In die eerste plek moet jy die woord van die Here hoor. Jy moet hoor wat sê die Bybel. Jy moet hoor dat die Here sê, jy moet weergebore word. Jy moet hoor dat die Here sê, jy moet jou saak met die Here regmaak. Dis die eerste ding wat moet gebeur. Met ander woorde, God se woord moet in jou hart ingaan. Die woord van die Here kan niks doen as 'n Bybel wat daar op die rak lê nie. Die woord van die Here kan niks doen. Die letter is dood. Kan vir jou niks doen as die woord van die Here nie in jou hart ingaan en jy aanvaar die woord van die Here. Jy sê, Here, ek hoor. Ek wil dit hê. Ek soek wedergeboorte. Want die woord van die Here het met my gepraat. Die Here het my bereik. Want ons weet, die woord van die Here gaan uit, nê. Reg oor die wêreld gaan die woord van die Here uit. Maar die meeste mense hoor nie wat die Here sê nie. Hulle verwerp die woord van die Here. Ons almal ken die gelykenis van die saaier. En dit is vir my 'n verskriklike gelykenis. Want as ons hom lees, dan lees ons dat net 25% van die saad wat gesaai is, het op goeie grond geval. 75% van hy saad het niks bereik nie.
So jy kan die woord van die Here hoor vir jou hele lewe deur. Maar as God se woord nie vir jou lewend word nie, as die Here nie met jou praat nie, ga jy nooit tot bekering kom nie. Die tweede gedeelte, as jy met gebore word uit gees, dan word dit God se gees. As jy jou saak met die Here regmaak, jy gaan na die Here toe sê, Here, ek aanvaar wat U vir my aan die kruis gedoen het. Ek dank U vir die kruis van Golgotha. Dankie dat U vir my sonde betaal het. U het vir my die prys betaal. En ek aanvaar Jesus se werk aan die kruis. Dan doen die Heilige Gees 'n wonderwerk in jou gees. Jy word wedergebore. Jy word nuut gebore. Jy word 'n nuwe babietjie. Maar daarna moet jy groot word in die Here. Jy moet deur die gees van die Here gebore word. As jy moet jy nie verwonder dat ek vir julle hierdie goed sê nie. En dan sê hy hierdie woorde, die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom en waarheen hy gaan nie. Net so is elke een wat uit die gees gebore is. Wie van ons weet waar kom die wind vandaan? Waar gaan die wind heen? God se werke is wonderlik. As jy jou saak met die Here regmaak, jy val op jou knieë en jy sê, Here, ek wil 'n wedergebore kind van God wees, dan doen die Heilige Gees iets wat niemand kan doen nie. Hy doen 'n Godswerk in jou binneste. Hy wederbaar jou, hy maak jou 'n nuwe mens in Christus Jesus. Die Bybel sê, jy's 'n nuwe skepsel, al die ou goed het verby gegaan. Alles het nuut geword. Dit is nie 'n wonderlike beginsel van die kinders van die Here nie. Nie meer Ou Testament mense nie. Nie meer mense wat dink hulle is alright omdat hulle in die regte kerk is of die regte goed geleer het nie. Maar mense wat weet hulle is reg omdat hulle die Here aangeneem het in hulle lewe. Dis die belangrikste. Ek weet nie of julle amen sê nie, maar julle kan amen sê. Die woord van die Here. En dan aan die einde sê elkeen wat glo sal nie verlore gaan nie, maar hy sal die ewige lewe beerwe. Prys die Here daarvoor. Daar's 'n ewige lewe wat vir ons wag. Daar's 'n ewigheid saam met God wat vir ons wag. En ek sien uit daarna vir die dag wat die Here my gaan kom haal. Hy sê want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Wat moet jy doen? Jy moet net glo. Dis die enigste ding wat jy nodig het om te doen, is jy moet glo. Jy het niks anders nodig nie. Hoekom gaan mense verlore? Omdat hulle nie glo nie. Mense gaan verlore omdat hulle nie glo in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het nie. Die oomblik wat jy sê, Here, ek glo wat U vir aan die kruis gedoen het en ek aanvaar dit. Dankie Here. Ek weet nie hoe dit werk nie, maar as ek my lewe met die Here regmaak, dan was die Here my witter as sneeu. Ek is 'n nuwe mens. En dan sê hy hierdie wonderlike woorde. En God het sy seun in die wêreld gestuur. Nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En ek wil hê jy moet hierdie laaste punt wat ek maak, moet jy mooi verstaan. Jesus het nie gekom om jou te veroordeel nie. Hy het nie gekom om jou te straf vir jou sonde nie. Baie mense dink, ek het siek geword, of ek hierdie het oor my lewe gekom, want die Here straf my. Jy moet vanmôre mooi verstaan, God straf niemand nie. Jesus het vir jou sonde gesterwe, en hy sê dit baie duidelik, hy het nie gekom om die wêreld te veroordeel nie, maar om die wêreld te red. Ek wil vir jou vra, het jy al jou saak met die Here reggemaak? Is jy 'n wedergebore kind van die Here? Ek vra nie of jy so dink nie.
Ek vra of jy dit weet. Jy moet nie dink of hoop, ek is 'n kind van die Here nie. Jy moet nie sê, ag Here, as ek hom net so op 'n piesangskil in die hemel kan ingly, as ek gelukkig nie. Nee, jy moet vanmôre weet, jy's 'n wedergebore kind van die Here, wat Jesus aangeneem het, en as Jesus kom, gaan jy saam hemel toe. So ek maak daai uitnodiging vanmôre vir elkeen van julle. Kom ons buig ons hoofde. Wees ons 'n oomblik met die Here besig. Terwyl jy net so sit, gaan ek jou vra, of vanmôre net daar waar jy sit, as jy dit nog nie gedoen het nie, sê vanmôre, Here, ek aanvaar u as my persoonlike saligmaker. Ek aanvaar u as die koning van my lewe. Here, vanmôre gee ek my lewe vir u. Here, vat my net soos ek is en maak my vanmôre 'n nuwe mens in Christus Jesus. As jy bereid is om dit te doen, sê dit vanmôre vir die Here. Here, ons kom vanmôre na u toe. En u hoor vanmôre mense wat hulle lewe vir die Here gee. Here, Johan se dood mag nie verniet wees nie. Maar Johan se dood moet dalk bring dit by hierdie begrafnis dat net een mens is wat sy saak met die Here regmaak, wat haar saak met die Here regmaak, dan jubel ons in die Here. Dan aanbid ons u Vader. Here, ek bid dat u vanmôre hulle wat tot u gebid het, dat u vanmôre hulle lewe verander, Here, wederbaar hulle deur die gees van die Here op hierdie oomblik. Ek bid dat u op hierdie oomblik 'n skepingswonderwerk in hulle binneste doen. U was hulle met die bloed van die lam. En nou is hulle u kinders. En ek loof en ek eer u daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed, prys die Here. Die Bybel sê, daar's blydskap in die hemel oor een siel wat by hom uitkom, né? Prys die Here. Goed, Amazing Grace. How sweet the sound. Baie dankie, kan die sitplekke neem. Ek gaan nou vra dat enige iemand wat iets graag wil sê oor Johan, dalk hulde bly kan ombring, dat jy dit nou vir ons doen asseblief. Enige iemand wat iets wil sê, jy is baie welkom. Johan, so baie gewees het dat julle allemaal hier so is. Ek sê altyd, Johan het nie gunsteling gehad nie, allemaal was sy gunsteling gewees. Maar mense wat uitgestaan het, is natuurlijk Sophie gewees en sy ma. Ons kon nie wedywer met hulle nie. Ons het 'n baie goeie vriend verloor. Hy was 'n spesiale mens, maar hy was ook net Johan gewees. Ek dink ons allemaal sou dit verstaan het. Ek net vir allemaal dankie sê wat hier so is. En ons waardeer het rarig.
Toen Magriet me zaterdagochtend bel en sy sê vir my wat gebeur het, was, ek dink om almal sy lippe het nie gestaan, ons kan het nie geloof nie, dit is nie so gewees nie. Die eerste persoon wat ek gebel het, wat ek het nie geweet wat om te doen of wie om te sê nie, was vir Doopie, en Doopie het gesê, los alles, hy sê dit dadelik vir my reel, ons waardeer het redig Doopie. Dit is lekker as mens weet, daar is nog manne wat weet wat aangaan. Vir die politie, die ambulansmense, vir Luigi, hulle wat opgedaag het en die dinge reg gereel het, sonder moeite. Niks was vir hulle moeite gewees, ons waardeer het rarig. Vir Chris en Jaco, met julle op saterdag. Pastoor, baie dankie. Pastoor se bystand, hulp en reëlings. Vir Ella en Wolfie, wat van Pretoria gekom het. Vir Pieter, baie dankie. Ian en Elise, vir die livestream en die video, ons waardeer het rarig. Vir al die bure en al die mense vir julle bystand en met alles wat julle gebring het en vir die hulp wat julle aangebied het, ons waardeer het rarig. Johan Swanepoel, wat die bus aangedurf het. Johan was so 3 weke terug Kaap toe gewees, ook in die bus gewees, en hy het baie staaltjes gehad te vertel in die bus, so, jy het geduld gehad vir die bus. John vir die foto's, dis rarig speciaal, baie dankie, dis baie mooi, ek dink dis soos Johan onthou, ek sê altijd, hy het nie begroting, die eerste ding wat hy nie begroting gehad het, is een borsel, hy het nie gewaarie daar nie, of hy het so nie naast die vrou, of die dame gevra, wat is in Johan sak, as haar kamers het hy omgebreid, hy het nie omgegeen nie. Thomas en Sandra, baie dankie, CND vir die muziek en alles, Renelde vir die boekies, dit is redig baie mooi, ons waardeer het, mens kan sien die mense wat hier is, jy het vir Johan geken en jy het geweet wat is mooi vir hom en wat sal hy waardeer het, ons waardeer het van ons kant af, Magriet en Marius, baie dankie, dit was huis vir hom hier gewees, Marius, Magriet, soos jy gesê, dit is redig wat jy gesê het van jou koos, Johan het as hy, maak jy sy waan toe, waar hy was nie, as hy gepraat het van huis, was het hier gewees, alles is hier wat hy nodig gehad het, Focaccia and Sophie, you can't be here, but you are certainly in our hearts. Katja asked me to read something that Sophie wrote. Sophie is now 9 years old, you can't believe it. I wish she could have been here. Johanita, baby genoem. Dit was my sy baby gewees. A letter to my daddy. Daddy, I'm 9 years old, and it's too young to lose you. Mom told me that God take only the best people in heaven, that you are in a better place now, and one day all of us will meet there. Mom showed me all the messages people writing to you on Facebook. It showed how much they loved you, respect you, and how wonderful person you was. I know that you always say to everyone how proud you are for me as your princess, but I would like to know that I'm prouder to you have as my papa. Papa, you were in many ways the perfect father. I knew you loved me and deeply loved you. We had so many plans for the future with you. My heart is broken, but I'm a strong girl. I need to be strong because I need to support mom in this hard time. Papa, I cannot thank you enough for all the memories I have. Thank you for giving me life and for being the best dad, for cheering me and always being my best fan, for supporting me and for loving me unconditionally. I'll always miss you and I'll never ever forget you. Days, months, and years will come, but you will never, never leave us. You will always stay in our hearts. You will always have a piece of my heart that never get back. Until we meet again, love, Sophie. Ek denk dat Johannes ook baie woorde gewees nie. Maar ek kan redig, ek denk vanavond ons allemaal vir die Hemelse Vader sê, hy het vir ons 'n persoon gegee, wat net eie aan ons was, een groot gedeelte van ons harte, het Johan nie bekend oorval, dit was niks snaaks geweest vir hom om 3, 4 in die morgen daar in buiten te kom, en som in die kerel aan te sit, en dan op die bed te kom sit, en sê, luister, hier sê ek nou, dit is te laat, of ek wil nie vir Magriet, of, maar, loon kry, die loon van die Here, oor Marius, oor sy gesin uitspreek, oor Magriet, en hulle kinders, mag die seën van die Here op hulle rus, op 'n besondere manier, en mag dit vir ons 'n voorbeeld wees, om ons mense ook te versorg, as dit daarop neerkom. Kom ons gaan afsluit met God, al die ere, in Jesus naam, Amen. En Luigi,